Wees geesdriftig in jou geloof. Wees geesdriftig. Paulus in Romeine 12 vers 11, moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig dien die Here. Ek gaan laat julle dit saam met my lees, is dit reg? OK, 1 2 3. Moenie Ag sorry julle, kan ons weer begin? Ek het te vinnig getel. Ek gaan stadiger tel. OK, nou begin ons saam. 1 2 3. Moenie Ek het gaan soek waar ek gepraat het oor hierdie vers. Ek kan dit nie gekry nie, maar iewers het ek oor hierdie vers gepraat. En ek wil net vir julle vinnig wys. Daai woord geesdrift is die Griekse woord zeontes wat dieselfde woord is as kook, nê? Nee? So is interessant dat as jy sê ek gaan vir my koffie maak, dan maak ek nie my koffie met lou water nie, nê? Nee? Wat doen ek met daai ketel? Ek kook hom. Ek kook hom. En as jy gas het, dan kan jy hom kook al is dit load shedding. Gelukkig vir jou. Dis die woord wat Paulus gebruik moet ek en jy hê in ons geloof. Kyk gou gewen na daai woord. Kyk net, moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig. En dit moet wees in ons geloof. Ek en jy moet verstaan die onus op 'n geesdriftige geloofslewe rus op my en op jou. Dit lyk vir my, partykeer wag ons vir iets om te gebeur. Ons wag, die dominee moet 'n goeie preek preek, dan sal ek weer 'n bietjie opgewonde wees. Of ek moet iewers in die Bybel moet ek 'n versie raak lees en ek lees nou al so lank, maar niks maak my opgewonde nie. Asof iets aan die buitekant my moet opgewonde maak. Die werklikheid, dit wat jou geesdriftig moet maak, het klaar gebeur oor die 2000 jaar terug. En dit is Jesus Christus het vir jou in die kruis gesterf. Nou vir 'n oomblik, dink gou waar was jy voordat Jesus jou gered het? Dink gou vir 'n oomblik, waar sou jy wees as Jesus jou nie gered het nie? En nou vir 'n oomblik staan jy stil daarop en dink jy, dit wat ek nou het, is die beste weergawe van my lewe. Nou, dit beteken nie alles is perfek nie. Dit beteken net dinge kon baie erg gewees het as ek nie in die Here was nie. Dit gesê, verder het jy ek die Here Jesus aangeneem het en hierdie is nou net vir gelowiges. So as jy vanoggend hier sit en jy het nog nie oorgawe gemaak aan Jesus nie, is dit nie van toepassing op jou nie en jy moet eers die Here Jesus aangryp. Maar as jy die Here Jesus aangegryp het, dan het God se Heilige Gees in jou lewe gesit. En in Handelinge 1:8 sê en julle sal wat ontvang as die Heilige Gees oor julle kom. Julle sal Dankie. Julle sal krag ontvang. En wat het julle gesê? Is daai woord krag in die Grieks? Kan julle onthou? Hier's 'n paar A-klas studente net hierso. Die Griekse woord is dynamos, dis dinamiet. Sê net almal dinamiet. OK, onthou nou, krag is Grieks dynamiet, dynamos, né? Nee? Dis plofkrag. Dis klaar in jou. Stamp die ou langs aan en sê dis klaar in jou. Dis klaar in jou. So, wanneer ek en jy lewe, dan moet ek 'n keuse maak. Ek gaan geesdriftig wees oor die Here. Ek gaan nie. Weet julle ek het die nuutste ding gekry as 'n aanhakpunt om met mense oor Jesus te praat. Dis nou jammer, dit gaan nie vir julle werk nie, maar wanneer ek uitklim by die fulstasie of waar ook al, dan sal ek vir iemand vra wat sy naam is. Hy's Eras. En dan sal ek sê, "I'm John, John the Baptist." En net daar, ja, ek is mos Johan die predikant by die Baptistekerk. En net daar het ek 'n aanhakpunt by hom om met hom te praat oor Jesus. Dan sal ek vir hom vra, want onthou Johannes het gepreek, maak die pad weg in die reg in die woestyn. Jy kan ook jou naam verander na Johannes, dan kan jy dit ook sê. Maar anders gaan dit nie werk nie. Maar jy moet 'n keuse maak. Jy moet 'n keuse maak om passievol te wees oor die Here. Hoorie, dis nie iets wat op jou gaan val omdat jy wag daarvoor nie. Dis 'n besluit wat jy neem om te sê ek is passievol oor die Here, finishing klaar en ek gaan so lewe. Ek gaan passievol lewe. Amen. Okay, ek gaan kook vir die Here. Punt. Ek gaan kook vir hom. En ek gaan passievol wees. En weet julle wat kom ek agter van Christene wat hierdie besluit neem? John Wesley het gesê, jy sit jouself op die offer, op die altaar, en jy offer jouself vir die Here. En wanneer jy aan die brand is vir die Here, gaan dit die massa's trek, want mense hou daarvan om te kom kyk hoe iets brand. Is dit nie so nie? Daar's 'n rook, ek wonder wat brand in my kar. Okay, julle doen nie dit nie, nê. My pa het gedoen, as iets brand, dan kan ons vir 2 ure ry in die straat om te soek wat brand. Dis ou besig om vleis te braai. Ek nie regtig nie, maar jy kry die idee nê, neem 'n besluit om te brand vir die Here. Neem 'n besluit om jouself 'n offer vir die Here te gee en wees geesdriftig. Dis jou verantwoordelikheid.